baby, how what do you do? Volgens mij was ik gekoop, hè? En daar was Gijs wat tot hem vlieg en die kinders. Die kinders is baie opgewonde. Sagie, mooi. En nog een, Pieter. Mooi. En Ansie maak een. Mooi. Julle is oulik. Jy het jou hele lyfie gemaak, nee. Dis cute. Ja, jy het baie cute gemaak, Pieter. Wat wil jy doen? Ek wil Peppa Pig ry. En hoe gaan jy op Peppa Pig ry? Ek ken. Wie gaan nog op Peppa Pig ry? Pieter. Op syne. Pieter wil ry op sy baba Peppa Pig en dan wil ry op sy groe Peppa Pig. En jy moet nie op jou Peppa Pig ry nie. Ons wil op ons syne ry. Ok, is reg my skat. En jou Peppa Pig bus, jou wag mama. Is dit? Ja, en papa, Peppa. Vertel bietjie gou vir papa, waartoe wil jy vanoggend gegaan het? Wou jy na Disney toe gegaan het? Ja. En hoekom wil jy Disney toe gaan? Wie het jy daar gesien? Ek wil nie op Disney. Wie het jy by Disney gesien, Ansie?